Mente, ons skriflesing is vanmôre uit die woord van die Here uit Galasiërs hoofstuk 1. Ons gaan lees vanaf vers 10. Ons is bezig met die boek Galasiërs en vanmôre die derde boodskap uit Galasiërs hoofstuk 1. Ons gaan lees vanaf vers 10. Voor ons lees gaan ons net saam bid. Ja, Heere, ons kan nie anders. As ons vanmôre ook net bewus word van u grootheid en u almag, u heerlikheid, dat ons maar net ons eie nietigheid ook voor u besef nie. En ons eie onwaardigheid. En dat ons opnuut, Heere, vanmôre na u toe wil kom, nie op grond van ons verdienste nie. Ja, want ons het weer eens gelees, as ons in een opsig in u wet struikel, dat ons aan allemaal skuldig is. Ja, Heere, dat ons inderdaad in onszelf dikwijls die wet vindt, dat het onmoontlik is om dit na te kom, volkome na te kom, wat u van ons vraag. En daarom dank ons u vir die gerechtigheid van Christus, vir die genesing en vir die heling en vir die redding, wat daar in hom is. En daarom, Heere, juig ons ook vanmôre in u barmhartigheid, in u goedheid. En juist omdat u barmhartig oor ons is, vra u ook dat ons barmhartig teenoor ander sal wees. Ja, Heere, dat u vir ons so deel sal maak van u koninkryk, dat ons harte gevul sal wees met barmhartigheid, soos u barmhartig is. Ja, soos u 'n vader is wat hom ontferm oor sy kinders, so ontferm u om oor die wat u vrees en wat vir u dien. Ons dankie dat ons vanmôre hier by mekaar kan wees, Heere. Ons dankie vir die lieflike reën wat geval het. En ons bid, Heere, dat u steeds ook hierdie tyd en die draai van die seisoene ook weer eens vir ons sal voorsien, soos wat u elke jaar ook doen. Dat soos wat die seisoene getrou verander, soos u ook getrou in u voorsiening. En ons dankie, Heere, dat ons u kan ken, dat u ook jezelf aan ons bekend gemaakt het door u woord, en ons gebed is, dat u ook vanmorgen duidelijk door u woord, ook met ons sal praat, Heere. Ons sal bid vir hulle wat bedroef is, hulle wat hartseer is, hulle wat de geliefde aan die dood moes afstaan. Ons sal bid vir hulle wat siek is, en hulle wat op soveel andere maniere ook beproef word, dat u ook vir hulle sal onderneem. U wat barmhartig is en genadig is, u wat ons ken, wil u ook vir hulle troos en vir hulle ondersteun ook in hierdie tyd. Ons vra dat om u naamsontwil. Amen. Vir die lees Galasiërs, hoofstuk 1, vanaf vers 10. Klink dit nou asof ek die guns van mense soek? Of soek ek die guns van God? Probeer ek by mense in die guns kom? As ek nog steeds die guns van mense soek, sou ek geen dienaar van Christus wees nie. Dit moet julle goed besef, broers. Die evangelie wat ek verkondig, is nie deur 'n mens uitgedink nie. Ek het dit ook nie van 'n mens ontvang of by 'n mens geleer nie. Inteendeel, Jesus Christus het dit in 'n openbaring aan my gegee. Julle het immers gehoor van my optrede toe ek destyds nog 'n aanhanger van die Joodse leer was. Ek het die kerk van God tot die uiterste vervolg en dit probeer uitroei. En in die Joodse leer het ek onder my volksgenote bo baie van my leeftyd uitgestyg, want ek was so 'n fanatieke yweraar vir die oorgeleverde leer van my voorvaders. Maar God het my al voor my geboorte vir hom afgesonder. En hy het my in sy genade geroep, toe hy in sy goedheid besluit het om sy seun aan my te openbaar, sodat ek die evangelie oor hom onder die heidenasies sou verkondig, het ek nie dadelijk daarna mense geraadpleeg of Jerusalem toe gegaan na die wat voor my al apostels was nie. Nee, ek is Arabië toe, en daarvandaan het ek teruggekom Damascus toe. Eers 3 jaar later het ek Jerusalem toe gegaan om met Sefas kennis te maak, en ek het 2 weke by hom gebly.
Van die andere apostels het ek niemand ontmoet nie, behalwe Jakobus, die broer van die Here. Wat ek aan julle skrywe, is nie leens nie. God is my getuie. Daarna is ek na Sirië en Cilicië toe. Die gemeentes van Christus in Judea het my toe nog nie persoonlik geken nie. Hulle het net gehoor, die man, deur wie ons vroeger vervolg is, verkondig nou die geloof, wat hy destijds probeer uitroei het, en hulle het God verheerlik oor my. Ons les net tot sover uit die woord van die Here. Een gemeente, ons het gesien dat Paulus skryf hierdie brief aan die Galasiërs. En hy skryf aan hierdie gemeente omdat nadat hy hierdie gemeente opgebou het, sy lewe amper verloor het in die proces om hierdie kerk te plant, het daar valse leraars ingekom. En hulle het 'n ander boodskap begin verkondig. Hy lei sy brief in met die ongelooflike stelling, 'n samenvatting eindelijk van die evangelie, dat Christus gekom het om vir ons sondes te sterwe. Hy het homself vir ons kom gee. Dis die hart van Paulus se boodskap. Christus het vir ons sondes kom sterwe. Nie vir iets anders het hy na hierdie wêreld toe gekom nie, maar vir ons sondes, omdat ons sondaars is. En hierdie mense het gekom en hulle het 'n ander boodskap gebring. Hulle het gesê, nee, geloof in Christus is nie genoeg nie. Genade is nie genoeg nie. Jy moet ook iets doen. Jy moet die wet onderhou om ook gered te word. En hulle het Paulus op drie gebiede aangeval. Sy persoon, wie hy was, sy boodskap van genade, en dan ook die wyse hoe die Christen moet leef vanuit genade. En Paulus verdedig homself. En in hierdie eerste twee hoofstukke veral oor sy persoon. Want hulle het gesê, hy is nie 'n apostel. Hy kan nie die evangelie verkondig en hy het nie die waarheid beet nie. En hy het vir hulle gewys ook in die, laat het ons laas Sondag gesien, die belangrikheid, daar is net een evangelie. Daar is nie verskillende evangelies nie. En as iemand 'n ander evangelie bring, is dit 'n valse evangelie. Want daar is geen ander evangelie nie. Daar is net een boodskap. Vooral in die tyd waarin ons vandag lewe, dink ek is dit so belangrik om dit weer eens te hoor, daar is geen ander evangelie nie. Phil Johnson skryf so, hy sê, in die toenemende ateïstiese kultuur, is het fascinerend om te sien wat dinge mense sal omhels met diep godsdienstige toewyding, wat vals is. Omdat die mens al meer van God af weg beweeg en sy rug draai op die Bybelse waarhede, sal hy enig iets aangryp en dikwels met intense godsdienstige toewyding. Mense draai al meer weg van die Bybelse waarheid. Albert Mueller het dit so gestel, hy sê ook in die prediking, het is baie keer goed vir mense as 'n prediker uit die Bybel uitpreek, ne? Sy preek op die Bybel baseer. Maar die mense is so ingestel, as hy nie baie gauw beweeg na iets wat relevant is nie, dan blok hulle self uit. Het hy sê is eintlik betreenswaardig, dat die hedendaagse Christendom eintlik 'n ongeduld het met die woord van God. Ongeduld het. En mense het nie tyd daar nie, maar kan vir die baie wys hoe dit in die kerke besig is om te gebeur. 'N ongeduld het met die woord van God, terwyl dit in die sentrum moet staan, want daar is geen ander evangelie as dit nie. En as dit was 'n oppervlakkige omgang met die Bybel, mense werk met Bybelversies asof daar geen Bybelse leer is of geen Bybelse konteks is nie. Mense sê hulle glo in Jesus Christus, maar die Bybel is dikwels vir hulle toe boek. As geen manier hoe jy geestelik kan groei, as die Bybel nie 'n oop boek is wat jy bestudeer om dit te ken nie. En die Bybel is nie moeilik om te verstaan nie. Is eenvoudig.
Dikwijls waarom mense die Bijbel niet verstaan, is omdat hulle dit nie wil verstaan. En die Bijbel sê dikwijls ook, waarom verstaan mense nie die evangelie, is omdat hulle verduister is. Hulle verstand is verduister, is die eenvoudige boodskap, maar hulle is onwillig om te luister en om te leer. En die valse leraars het hier die ding uitgebuit. En hulle het Paulus aangeval en sy apostelskap aangeval. En die boodskap wat hy gebring het, het hulle aangeval. En hulle het bevraagteken. En hier is Paulus bezig om homself te verdedig. En hy sê in vers 10, klink dit nou asof ek die guns van mense soek? Of soek ek die guns van God? Probeer ek by mense in guns kom, as ek nog steeds die guns van mense sou soek, sou ek geen dienaar van Christus wees nie. Dat Paulus vir hulle sê, dit wat ek verkondig, preek ek nie, zodat ik aanvaardbaar bij mensen zou wees. Want dat is gewoonlijk een van die kenmerken van een valse leraar. Hij wil een guns bij mensen komen. Paulus zei: ik zoek niet die guns van mensen niet. Zij leert dat alle mensen van nature goddeloos is. Dat hulle die objekte van Godse toren is, dat die menselijke vrije wil, sy eie kracht, sy eie wijsheid, sy eie gerechtigheid om nie kan red nie, dis wat Paulus geleer het. Hy het geleer dat genade en vergifnis van sondes nie verdien kan word nie. Hy het gepreek dat het alleen die vrije genade van God in Christus is wat jou kan red, nie jou werke nie. En dis juist een boodskap. Wat mense nie soek nie. En Paulus sê, hierdie dinge wat ek gepreek het, het ek nie gepreek om die guns van mense te soek nie, want mense soek nie hierdie boodskap nie. Mense is tevrede met hulle eie gerechtigheid en hulle eie goedheid, en mense dink hulle is nie onder die toren van God, en hulle dink hulle het nie die genade van die Here nodig. Spurgeon het gesê, dit is een feit dat alle valse leer, wat in die kerk ontstaan, die geneigtheid het om God te onteer, in die mens te behaag. Alle valse leer kan die omtrent terugvat daartoe. Dit gaan om God te onteer en die mense te behaag. Paulus sê, hy soek nie die guns van mense nie. As 'n prediker of 'n kerk getalle soek, of meer bekommerd is oor getalle en geld as oor waarheid, is hy vals. Die werklike toets vir goeie vrugte is asof het gebou is in die waarheid. Dit was vir Paulus so belangrik. Is vandag ook verskillende evangelies wat verkondig word. As oor die wêreld in ons land, hier in Afrika, sê hulle, is dit in groot hoeveelhede bezig is om soos paddenstoele op te skiet, 'n voorspoedsteologie. As jy 'n Christen is, sal het net met jou goed gaan, en jy kan allerlei goed wens, en het sal waar word. Dat is een sociale evangelie waar jy net met barmhartigheid moet bezig wees en mense ophelp en die dinge. Paulus wil sê, hy het nie een evangelie om die guns van mense te soek nie. As daar enige bijvoeging by die ware evangelie is, is dit geen evangelie nie. So duidelik was hy daaroor gewees. Dit wat hy gedoen het, sê Paulus, het juist die haat van mense ontlont. Want hy het gesê, mense is slawe van die duivel. Hy het gesê, hulle eie godsdienst, hulle eie gerechtigheid kan hulle nie red nie. Hy het nie probeer om die guns van mense te soek nie. Kan in die Ou Testament ook gaan, wat was die neiging van 'n valse profeet? 'N valse profeet het altyd gesê, vrede, vrede. Hy het altyd gesê, alles is reg. En het sy eie woord verkondig, hy wil mense tevrede stel, hy wil niemand aanstoot gee nie. Wil 'n boodskap verkondig, wat niemand aanstoot gee nie. En Paulus sê, dis nie wat hy gedoen het nie. Dis eintlik soms wonderlik, as mense aanstoot neem. Want die boodskap van die kruis, is 'n boodskap wat mense laat aanstoot neem. Paulus het nie probeer, om die guns van mense te wen nie. So dikwels in die kerk sal mense ook, hier is iemand ontstel, dominee. Hy hou nie van dit wat jy gesê het nie. Mense is meer ontsteld of hierdie ou kwaad is, en hy die kerk uitgaan en hy sy dankoffer verloor, of wat ook al.
Nee, wees meer geïnteresseerd of het die waarheid is wat verkondig is. En as hy kwaad is vir die waarheid, wees blij. Want dit het hom geraak. Moet hom nie troos in 'n valse evangelie nie. En as die waarheid mense wegstoot, laat hulle maar gaan. Hulle het vir Jesus het hulle gegaan. Die ryk jong man het gegaan. En Jesus het hom nie teruggeroep nie. Paulus sê, ek soek nie die guns van mense nie. Want hy die woord verkondig en 'n predikant moet getrou bly aan die woord. Konrad Mbebe het gesê, 'n predikant is iemand wat getrou die woord bestudeer, wat preek in die konteks en toepas in die konteks van die woord van God, al is dit nie populêr nie. 'N valse profeet, hoe vroom hy ook al is, wil altyd die middelpunt wees van belangstelling, en wil mense homself vergader en nie om Christus nie. John Knox het so mooi gesê, ek soek nie belangrikheid nie, eer of rykdom nie. My roem is daarin, dat Jesus Christus sal regeer. En Paulus sê ook, ek soek nie die guns van mense nie. As ek dit gesoek het, as dit my rede was waarom ek dinge gesê het en verkondig het, sê, sou ek geen dienaar van Christus gewees het nie. So jy kan 'n dienaar van Christus hier aan meet. Soek hy nog sy guns of soek hy die guns van mense? As hy enigszins dit soek of sy motief in sy hart is, dan is hy geen dienaar van Christus nie. Vers 11 en 12 sê, dit moet julle goed besef, broers, die evangelie wat ek verkondig, is nie deur mense uitgedink nie. Ek het dit ook nie van mense ontvang of by mense geleer nie. Inteendeel, Jesus Christus het dit in 'n openbaring aan my gegee. Hy is besig om homself te verdedig teen die valse leraars. Hy sê, ek is nie 'n mense behaar nie. Die evangelie wat ek preek, sê hy, en dis 'n belangrike ding, kom nie van mense. Die boodskap van die Bybel kom nie van mense nie. Weet jy hoe relevant is dit om daaroor te gaan dink? Die Bybelse boodskap kom nie van mense nie. Die Bybel wat jy in die huis het of wat jy in die kerk saamgebring het of waaruit ons hier preek, kom nie van mense nie. Dis God se woord. Dis sy openbaring, weet jy, dit maak 'n wesenlike verskil hoe jy dit hanteer en hoe jy daarna luister en hoe jy dit lees en die tyd wat jy daaraan spandeer. As dit deur menslike tradisie oorgedra is, as dit menslike woorde is, kan jy dit maar veronagsaam. Jy kan dit verwaarloos, jy kan die stof op hierdie boek laat gaar. Jy hoef dit nie te gebruik. Jy kan dit ignoreer, jy kan jou eie mening hieroor vorm. Maar Paulus sê, dit wat ek verkondig, die evangelie wat ek verkondig, is nie deur mense uitgedink nie. Dis 'n goddelike woord en dis 'n goddelike boodskap. Jy kan dit nie onverskillig hanteer nie. Jy kan nie kreatief in die kerk probeer wees om iets niets uit te dink. En jy kan gerus hierna luister en daaroor dink, want dis wat in die kerk gebeur. Dikwels kan 'n prediker ook kom en iets anders probeer aanbied. Want ons as mense is beïndruk deur snaaksighede en deur nuwighede. Ons word beïnvloed dit wat deur mooi is en dit wat snaaks is en dit wat talentvol lyk. En ons gaan kreatief om met sekere dinge en ons verander sekere dinge en ons dink soms hierdie die kreatiefste mense is die suksesvolste een. Hoe meer kreatief jy kan wees met God se woord, hoe meer kan mense dink maar, jou, dit moet toch reg wees. Nee, Paulus sê, dit wat ek preek, is nie deur mense uitgedink. Dis nie 'n mensewoord nie. Ek kan nie kreatief hiermee omgaan nie. Ek moet dit preek soos ek het ontvang het. Ek kan dit nie verander nie. Daar is net die een boodskap en die een evangelie en ek kan dit nie verander nie. Dis nie deur mense uitgedink nie. En ek moet dit verkondig soos dit aan my geopenbaar is.
die openbaring van Christus. Hy het nie iets niets uitgedink nie. So baie predikers, sonder om hulle te benadeel, maar mens moet dit toch sê, wat iets anders uitdink, en een ander boodskap. Die enigste ware prediker, hoe swak hy ook al is, hy kan nie talentvol wees nie, hy kan nie gawes hê nie, en hy kan dit op 'n swak manier doen. Maar solank hy getrou is aan die uitleg van die openbaring van God, soos hy dit gegee het, in Christus. Dis die wesenlike. Dis die wesenlike. Paulus stel hem amper hier gelijk aan die oud-testamentiese skrywers, want 2 Petrus 1 vers 21 sê, want geen profesie is ooit deur die wil van een mens voortgebring nie, nee, deur die Heilige Gees meegevoer, het mense die woord wat van God kom, verkondig. Hy sê, as hy praat, dan praat hy volgens Christus. Hy is maar een instrument, die Gees is die outeur. Die Gees is die outeur. En daarom roem hy in die evangelie van God, hy sê, dis sy evangelie. Dis sy evangelie. Mente, as u God wil hoor praat, as so baie mense wat sê, ek wens die Here wil met my praat. Justin Peters sê so mooi, het nou by 'n konferensie daar in Amerika, wat nogal opskinding gemaakt het, Strange Fires, was so 'n konferensie in Amerika, en hy het daar gesê, as jy die Here wil hoor praat, moet jy jou Bybel lees. As jy die Here wil hoor praat, lees jou Bybel. As jy hom hoorbaar wil hoor praat, lees het hardop. Lees het. Is God se woord. Is wat Paulus hier sê. Dit wat ek ontvang het, is aan my geopenbaar. Dit is nie uitgedink deur mense nie. En dit wat u en ek in ons hand het, besef jy die kosbaarheid hiervan. Dit is God se woord. Dit is geopenbaar. Dit is nie uitgedink deur mense nie. Dit is wesenlik belangrik. Dan gaan Paulus oor, en hy praat oor drie gebeure in sy lewe, weereens om homself te verdedig, dat hy hierdie boodskap van God ontvang het. Die eerste is voor sy bekering, en dan met sy bekering en na sy bekering. Hy sê in vers 13 en 14, julle het immers gehoor van my optrede, toe ek destyds nog 'n aanhanger van die Joodse leer was. Ek het die kerk van God tot die uiterste vervolg, en het probeer uitroei, en in die Joodse leer het ek onder my volksgenote bo baie van my leeftyd uitgestyg, want ek was 'n fanatieke yweraar, vir die oorgeleverde leer van my voorvaders. Paulus sê, julle wil my beoordeel, julle wil sê, ek is nie een apostel nie. Waar dink julle het ek hierdie woord vandaan gekry wat ek verkondig? Hy sê, dit is onmoontlik dat ek het voor my bekering ergens kon gekry het. Want voor my bekering, hoe het ek gelyk? Ek was 'n fanatieke yweraar vir die Joodse tradisies. Hy sê, ek het uitgestuig bo die mense van my eie leeftyd, daar was nie nog so fanatieke ou soos ek nie. Ek het 'n passie gehad vir die wet, vir al die seremonies, ek het mense vervolg, ek het hulle laat doodmaak, ek het my laat leer deur die rabbies van daardie tyd, die tradisies van my, soos ek groot geword, dit het my goed geleer, en dit was absoluut die teenoorgestelde van wat ek nou verkondig. Hy was 'n wettisis in die eerste graad. Hy was 'n vervolger van die kerk. Sy boodskap, sê hy, kon nie op 'n ander plek of van 'n ander plek afgekom het nie. Dit het nie 'n menslike bron nie. Want kyk waar was ek gewees. Hy sê met sy bekering, vers 15, maar God het my al voor my gebote vir hom afgesonder. En hy het my in sy genade geroep toe hy in sy goedheid besluit het, om sy seun aan my te openbaar. Paulus sê dat iets in my lewe gebeur. Opvoeding kon my nie red nie. Baie mense dink opvoeding gaan jou red. Jy moet net goed opgevoed word. Wonderlike beloftes in Spreuke, maar Spreuke moet mens reg lees, want sekere verse is nie absoluut nie. Voorbeeld, maak 'n kind groot, en dan as hy groot word, sal hy daarin wandel. En dan is daar Christene wat dit doen, en dit gebeur nie daar volgens nie.
Beteken nie die tekst is verkeerd, nie, maar jy moet spreker reg lees. Maar opvoeding kan jou nie red nie. Opvoeding kan jou red nie. Paulus sê hy getuig van iets anders wat moes gebeur het. God moes sy seun op 'n soewereine manier aan hom openbaar. Daar moes iets gebeur en het gebeur op die pad na Damascus, dat 'n lig uit die hemel gekom het, sy oë is verblind. Die Here het vir hom gevra, waarom vervolg jy my? Hoekom skop jy teen die prikkels? Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En hy is deur God geroep. En hy het genade, hy het die skille van sy oë afgeval. Hy het niks geweet of gedoen vir sy eie verlossing om dit enigszins te verdien nie. Hy het net daarop gereageer en hy het sê later aan hierdie hemelse visie was ek nie ongehoorsaam nie. En daar die verandering in Paulus se lewe plaasgevind en hy noem dit as 'n motief. Hoe die Here vir hom sy woord aan hom geopenbaar het. Daar die moment het God sy doel vir sy lewe aan hom geopenbaar en dit was om sy seun aan hom bekend te maak. Waarom bring die Here vir jou my tot bekering? Waarom moet jy tot bekering kom? Hy doen dit met die doel om sy seun aan jou te openbaar. Om sy seun aan jou bekend te maak. Dis wat Paulus sê, dat hy sy seun aan my openbaar het, en dit was die begin gewees op die pad van Damascus. Sy hele lewe getuig hy verder daarvan, hoe hy daarin gegroei het. Sy strewe om Christus te ken en die krag van sy opstanding. Hy skryf in 2 Korintiërs 3 vers 18, om na Christus te kyk, na sy beeld en veranderde word van heerlikheid tot heerlikheid deur die Gees. Hy het sy seun aan hom openbaar. En hy wou sy hele lewe meer weet van Jesus. En dit is net God wat dit aan jou kan doen. Geen opvoeding kan dit doen. Die Paulus sê, my opvoeding het dit nie gedoen nie. God moes dit doen. Toe Petrus, of aan die disippels, deur Jesus gevra is, wie sê julle is ek? En hy sê verskillende dinge, en toe sê Petrus, maar u is die seun van die lewende God. Toe sê Jesus, vlees en bloed het dit nie aan jou openbaar nie. Petrus, hierdie is nie deur opvoeding wat jy dit gekry het nie, maar dis God self, deur sy gees wat jou oë daarvoor oopgemaak het, dat jy dit kan sien. Net die gees kan jou hierdie openbaring gee. En dis wat Paulus sê. En hy sê sy roeping het ook van die Here gekom. Sy nog steeds homself verdedig as apostel. Sy roeping het ook van die Here gekom. Ek het myself nie aangestel nie. Hy sê in Handelinge 26, as hy getuig voor Agrippa, ek sal jou beskerm, sê die Here vir hom, teen die volk Israel en teen die heidenasies na wie ek jou stuur. Jy moet hulle oë open, dat hulle van die duisternis tot die lig sal kom en van die mag van Satan tot God kan bekeer, deur in my te glo, sal hulle sondes vergewe word en sal hulle deel word van die volk van God. En van toe af, koning Agrippa, was ek nie aan die gesig uit die hemel ongehoorsaam. Paulus sê, God het my geroep. Hy het sy seun aan my geopenbaar en hy het gesê, gaan verkondig hierdie evangelie, dat deur geloof mense se sondes vergewe sal word. En Paulus sê, ek was nie hieraan ongehoorsaam nie. Verlossing en roeping gaan dikwels saam. As die Here vir jou verlos, dan roep hy jou ook. En na sy bekering, net in kort vers 16 tot 24, gee hy ietsie van sy geskiedenis, van hoe dit verloop het. Hy sê, nadat hy aan my openbaar is, vers 16 en 17, en het ek nie dadelijk daarna mense geraadpleeg, of Jerusalem toe gegaan, na die wat voor my al apostel was nie, nee, ek is Arabië toe, en daar vandaan het ek teruggekom, Damascus toe. Het Paulus sê, na sy bekering, nadat sy blindheid genees was, het hy in Damascus bietjie gepreek, maar hy is nie na Jerusalem toe nie. Dit is belangrike goed wat hy hier sê. Ek is nie na die apostels toe nie. Maar ek het gaan preek in Damascus, en wat sê hy toe? Hy is Arabië toe. Hy is na die woestijn toe vir 'n tydperk van 3 jaar. 3 jaar na sy bekering na Arabië toe,
en hy het toe teruggekom en heel waarschijnlijk ook in Damascus weer gepreek, en daar staan in vers 18, en toe is hy na Jerusalem toe na 3 jaar, met die doel om Cephas Petrus te ontmoet. Hy het 2 weke by hom geblei, 15 dae, en hierdie 15 dae was nie om te leer van hulle nie, van Petrus hulle nie, maar om kennis te maak met hom, is eintlik wat die woord beteken, om kennis te maak met hom. En hy sê, het Jakobus ook daar gesien, en Jakobus was die broer van Jesus, hy was nie die apostel nie. En hy sê hierdie dinge, en hy het hulle heel waarschijnlijk ontmoet, omdat hulle so nabij aan Jesus was. Of Jakobus, wat saam met Jesus opgegroeid, dat hy meer wou weet, van hoe Jesus geleef het. Maar hy het hem net bekend gestel aan hulle. En later het Barnabas hom kom haal, en dan staan in vers 19, van die andere apostels het ek niemand ontmoet nie, behalwe Jakobus en vir Petrus, soos ek reeds gesê het, en hy sê, hierdie dinge skrywe ek, en dis nie leens nie, God is my getuie, en daarna is ek Syrië toe, en Cilicië toe, en daar hy gaan preek, na by Tarsus, sy thuisdorp, het hy gaan preek, en vir 14 jaar, vir 'n lang tyd was hy daar gewees, totdat Barnabas hom kom haal het om 'n medeleraar in Antiochië te wees, en van daar af het Paulus se bediening net verder geloop. En dan gee hy die getuienis in vers 22. Die gemeentes van Christus in Judea het my nie persoonlik geken nie, maar het net gehoor van my. En het gesê, die man, deur wie ons vroeër vervolg is, verkondig nou die geloof wat hy destyds probeer uitroei het. Dat Paulus dit sê, dit is een van die wonderlike getuienis van iemand se lewe, as dit so kan wees, dat daar so verandering plaasgevind het, en dis al wat hierdie mense van Paulus geweet het, hy was 'n vervolger, hy was op die verkeerde pad, maar God het 'n wonder gedoen, en hy preek nou die selfde evangelie wat hy vervolg het, dis 'n wonder, hy sê, julle valse leraars, julle wat my ken, julle weet het nie eers nie, maar mense, vreemde mense wat van my gehoor het, hulle verheerlik God deur wat hy in en deur my gedoen het, en dat hy daardoor sê, julle kan seker wees, hierdie evangelie is die ware evangelie. Hierdie evangelie moet julle glo, want dit is die evangelie wat jou in die waarheid sal vestig. Dit is die evangelie wat nie van mense afkom nie. Dit is nie in tradisie gebore nie, maar dit is die openbaring van God in Christus Jesus. Mag het wees, gemeente, as ons vanmôre weer opnuut hoor, die waarde van die Bybel, die kosbaarheid van Godse woord, en dat hy ook sy seun aan u en my mag openbaar deur sy gees. Amen. Here, ons dankie vir hierdie evangelie, en dat het nie deur mense uitgedink is, en dat ons nie vandag nuwe dinge hoef uit te dink nie, maar dat ons net kan bid, Here, openbaar u seun aan ons, soos u dit vir ons voorhou in u woord, deur u gees. Gee dat ons 'n erns sal maak met u woord, hierdie evangelie. Hierdie evangelie wat vir ons sê, dat Christus gekom het, om sy lewe vir ons sondes te gee. Ons vra dit om u naam se ontwil. Amen.